My naam is Nico Kukuk. Ons boer buite Greyton, so 15 km buite Greyton in die Hoofberg distrik. Ons het twee afdelings, vrugte en beeste. Ek by die beeste en ons naam is The Oaks Estate en ja, vir Almal Holdings. My verantwoordelikheid op die plaas is die beesafdeling wat insluit by die saaiery van die beeste en enige iets wat behels met beeste se bedryf. Op die oomblik die lekkerste is ons plant met ons nuwe trekkers en goeters, nuwe tegnologie wat ons het. So dis vir ons op die oomblik die lekkerste om die tegnologie wat ons het in te bring in die boerdery. Almal Holdings se verhouding, soos ons nou gesê het, het nou maar in die begin van die jaar gebeur waar ons nuwe toerusting aangekoop het. Hulle het ons genader en baie goed ingekom en ons is lekker om saam met hulle pad te stap sover, want hulle bring net hulle eie game. Ons het by hulle sover baie verskillende produkte gekoop. Ons het nou nuwe boortrekkers by hulle gekoop, vyf reeks boortrekkers, ons het nou planters gekoop, spuite, alles heel wat nuut gekoop en dan 'n groot ook 'n agt reeks trekker by hulle gekoop, planter gekoop by ons vir die beesafdeling en daar is ook 'n paar goed, maar 'n bietjie baie wat ek kan net ek nie alles kan opnoem nie. Dit is maar die toekoms vir ons is presisieboerdery en ja, ek voel dit is een van die grootste goed wat ons het, is die tegnologie van John Deere wat so uitstekend is. Ja, Afri se naverkoopdiens is baie goed. Ons het geen probleem daarmee nie. As 'n mens vra, is hulle daar. Wat lekker is ook, ons het hulle probeer soveel as moontlik een of twee tegnikuste op die plaas te hou, laat hulle net daar bly en saam met ons op pad te bou, maar al is daar nie, is hulle nie beskikbaar nie, is enige ander tegnikus beskikbaar om vir ons te help. Maak nie saak of dit 8 uur die oggend, 7 uur die oggend is nie of 9 uur die aand, 10 uur die aand nie, hulle is daar so en bereid om te help.